Ek ken Angel du Toit het boewe met hul kaal hande en 'n besemstok op hulle hoewe in Randfontein bygedam. Ons het hier gesit en TV kyk. Toe sien ek klop aan die venster. Toe loop hy na die deur toe, toe maak hy die agterdeur oop. Toe staan daar een in polisklere, een in gewone klere en een wat vasgeboei is. Toe sê hulle die man is gevang vir gesteelde goed. En hy sê hy werk by ons. Toe sê ons nee, hy werk nie by ons nie. Toe kom hy uit met die story dat hy die werker van ons se seun is. Toe sê die een wat vasgeboei was, toe sê hy sy pa het goed gesteel en nou het hulle hom gevang daarvoor. Die man in polisieklere het gevra om na al werker se kamer agter die huis te gaan. Nik is saam daarheen, maar hy het gou besef, iets is nie pluis nie. En hy het op die trappie geklim en die deur oopgesluit en toe hy intrap in my huis in. Toe probeer die een wat die polisklere aangehad het, toe probeer hy om gryp van agteraf. Toe begin ek skreeu, toe vlieg hy om en hy begin slaan. Toe pluk die ander een 'n mes uit. Toe gryp ek die besem en ek sla die een wat die mes uitgehaal het met die kop oor die kop van die besem. En hy het net aangehou slaan. Toe gryp hy nader aan die besem by my en hy slaan hulle met die besem om weg te kom van die om hulle weg te kry van die deur af. En toe hulle al twee nou bietjie weg is van die deur af toe, tik hy die deur toe, sluit hom. En toe skreeu hy vir my, bel die polisie, toe vlieg hulle om, toe hardloop hulle. Maar dit het 'n paar minute aangegaan wat hy aangehou slaan het. En die een wat die geweer gehad het, die een wat polisklere aangehad het, hy die geweer eers opgelig na sy gesig toe, toe dog ek, daar gaat hy. Hy is nou dood. Maar toe kom ek agter dit moet een van die gas BB guns, want toe maak hy net puf, puf, puf. Toe begin hom slaan in die gesig met die geweer. En dis nou waar hy sy wonde opgedoen het. Het is net God se genade dat ons niks oorgekom het nie. Ek meen hy het 'n paar steke en dis dit. Ons kon dood gewees het.